Goeiedag, Basileia familie. Baie welkom ook hier bij ons aankursus. En ek het die afgelopen paar weke lekker saam met julle gereis rondom 'n relevante onderwerp, glo ek. Maar ek dink ook 'n onderwerp wat baie groter is, is maar net hierdie paar aande en hierdie paar minute wat ons hier aan spandeer het. Maar ek vertrou dat hierdie sulke kontoure op 'n kaart is, dat dit sulke merkers op 'n pad is, wat vir my en vir jou net iewerster kan help. Ek dink partykeer is ons so oorweldig deur dit waarmee ons besig is, en as ons so hier en daar 'n klein handvatseltjie kry, dan gee dit vir ons 'n bietjie traksie, gee vir ons vashou plek, en dan kan ons half uit hierdie drijfsand uit beweeg, uit hierdie modder uit, en dan kan ons weer op hierdie pad verder saam reis. Dis my heerlik om ook hierdie onderwerp met jou te kon hanteer. Ek het self baie geleer, en kom ons bid saam, en dan gee ons ook hierdie paar minute aan die Here. Heilige Gees, dankie dat ons ook rondom hierdie onderwerp, ook vandag opnuut ons gedagtes, ons harte, ons denke, ons keuses kan rig, en dit ook binnen die dampkring kan bring, ook van u teenwoordigheid. Want ons glo, Here, waar ons in u teenwoordigheid is, en u soek, dan, Here, gee u ook vir ons insig en wysheid. Dankie dat ons ook hierdie belangrike terrein in ons lewens, ons eie manier van omgang met skerms, en ook ons kinders en kleinkinders, ook aan u kan opdra. Word u ook verheerlik deur dit wat ons dink en doen, en ook besluit. Amen. Die impak wat hierdie skerms op my en jou lewe en op ons kinderse lewens het. Dis die tema waarmee ons besig is. En ek wil sommer vandag so 'n paar riglyne gee en hierdie tydjie saam afsluit rondom bestuur die skerms, jou kinders en jou eie skermtyd. Onthou, you as a parent is the gatekeeper of your child's mental and digital diet. Groot verantwoordelikheid. Ons is die hekwagters en daarom kan ons nie net toelaat dat enige iets sommer maar net op ons kinders en kleinkinders en op jou en op my as volwassene se tafel en se skerms kan kom, sonder dat ons daarmee ook verantwoordelik omgaan nie. Onthou wat het Daniel Seabuck gesê, hy het in 2011 al reeds hierdie volgende uitlating gemaak. The technology invasion has not been like a nuclear explosion, but more like a slow invasion of an ant colony. The technology invasion has been systematic, silent, and it is destroying many parts of our lives. Ek wil vanaand 5 dinge op jou skoot kom sit. En ek wil vir dit vir jou kom aflaai en vertrou dat jy ook daarmee saam 'n bietjie kan werk. 10 wenke, 5 wenke het ek gekies, wat jy as ouers kan gebruik om julle skermtyd by die huis beter te bestuur. Ek wil hê die eerste ene waaraan ons moet dink gaan oor die vasstel van wat is te veel. Ek dink dis die groot ding. Wanneer ek en jy eers regtig besef dat ons met 'n probleem sit of met 'n uitdaging sit, eers dan is dit asof ons in 'n hoë rad gaan. Ek dink koronavirus is 'n baie goeie voorbeeld hiervan. Baie mense is lukraak hier rondom, baie mense is eintlik 'n spot rondom hierdie onderwerp, totdat hierdie onderwerp naby in jou lyf kom. Totdat jy self positief getoets is, of dalk totdat daar positiewe gevalle in jou huis is, of naby aan jou, of 'n mens regtig waar dit eers half eerstehands beleef, ons besef dat dit 'n werklikheid en 'n waarheid is. So baie keer dink ons dat die hoeveelheid tyd wat ons spandeer op ons skerms nie 'n probleem is of gevaarlik is of negatief is nie. Ons weet nie eers altyd hoeveel tyd spandeer ons op ons skerms. En die eerste belangrike ding om vir ons in 'n rigting te stuur, om dit beter te bestuur, is om te gaan vasstel, om te kyk, hoeveel tyd spandeer jy en jou kinders en jou kleinkinders en daardie mense in jou huis letterlik en regtig op hulle skerms. Hulle sê in Amerika kan bykans al die kinders onder 4-jarige ouderdom vandag 'n regmerkie maak as hulle sou kon by die gebruik van mobiele instrumente. Anders gestel, bykans almal 4 jaar en jonger in Amerika
gebruik die een of ander mobiele instrument. Een slimfoon, een tablet of wat het ook al mag wees. Al hoe meer ouders begin herken vandag dat hulle mobiele instrumenten, dat hulle tablette, dat hulle skerms op een of ander manier in hulle huise gebruik. Om hulle kinders stil te hou, ek het dit al baie keer gesien, wanneer een mens in een dokterspreekkamer sit, en die kinders raak woelig, dan haal een mens een tablet uit of een cellfoon, en die ouders gee dit vir hulle kinders. Om plezier in hulle kinders te verskaf. Al hoe meer ouders getuig daarvan, dat hulle die een of ander skerminstrument vir hulle kinders gee, sodat dit plezier kan verskaf. Hulle eie interactie met hulle kinders, en hierdie is nogal ietsie wat mense hare laat reg op staan, hulle eie interactie met hulle kinders vervang, as hulle kinders rondom slaaptyd en bedtoegangtyd moet verzorg. Ek kan onthou, lekker was het in my eie persoonlijke lewe, om my kinders, my jong kinders in die bed te gaan sit, en daar so 'n bietjie tyd saam met hulle te spandeer, en daar ook vir hulle ietsie te lees of iets te vertel. Vandag al hoe meer, word daar die in die bedtyd, daar die slaaptyd, gleef, gevul met een of ander skerm. Ouers sit voor, sit op 'n ander plek in die huis, en die kinders raak in die slaap met 'n skerm in die kamer. Wanneer moet die rooi ligte aangaan? Ek dink baie keer wil ons graag, maar ons weet nie hoe nie. So op die skerm hier agter sien jy ietsie wat ek opgestel het, gebruik dit ook, Prof Wenzel Koetser het ook hierdie toets opgestel, en sommige herkenning in hom, vir dit wat hy ook gedoen het, en die mooie werk waarmee hy ook besig is. Julle kan vir Martelise e-post stuur by klip2@ngklipfontein.co.za, dan kan sy vir jou hierdie vormpie aanstuur, en dan kan julle self hierdie oefening gaan doen. En julle sal sien, hy werk in horisontale lyne, en in vertikale lyne. En wat is die idee? Die idee is dat elke een van julle in die huis hierdie oefening op julle self en op julle eie gaan doen, en dat julle ook as 'n gesin of 'n familie saam sit om 'n tafel, en dan die resultaat en die totale van hierdie oefening met mekaar bespreek en het sommer net voor oë hou. So wat doen jy? Jy val letterlik hierdie kolom in, en jy skryf in die blokkies die aantal ure of minute wat julle rondom hierdie bepaalde skerm en die bepaalde plek waar julle is, tyd spandeer. So kom ons vat net gauw een voorbeeld, kom ons kyk na die TV. Die TV, ons gebruik die TV, hoeveel minute by die huis, ons kyk hoeveel minute DVD's by die huis. By die skool, daar waar ons kinders is, waar ek is, by dagsorg, wanneer ons by huise van vriende en familiekuier, of enig iets anders ter, en dan skryf jy die totaal onder rondom die TV. En so gaan een mens met elkeen van die vertikale lyne af, en so vul een mens dit in en kom onder by die totaal. En dan horisontaal kan een mens ook hierdie oefening doen om te kyk dat by die huis is daar 'n verskeidenheid type skerms wat ons gebruik. En as ek hierdie lyntjie dan rondom die huis horisontaal voltooi, dan sien ek weer hoeveel tyd spandeer ek by die huis rondom 'n TV of 'n DVD, rekenaar, laptops en tablette, videospeletjies, YouTube, Facebook, Instagram, pleziersentrums, wat ek en jy ook al gebruik om plezier te verskaf of genot te verskaf, ons selfone en enig iets anderster. En dan tel jy weer hierdie kolom so horisontaal op, en dan sien jy wat is die totale tyd wat elke item ook dan in ons huis, by die skool, by dagsorg, by vriende of op ander plekke inneem. So werk om lekker horisontaal deur en dan ook vertikaal. En dan is die idee om te gaan sien hoeveel ure tyd spandeer ons? En dan kan een mens ook hierdie oefening gaan maak en sê, kom ons kyk hoeveel ure spandeer ek ook rondom hierdie bepaalde skerm in 'n jaar in ons huis, by die skool, by dagsorg en hoe dit ook al mag wees. Wat is die idee? Die idee is sommer net om vir my en vir jou bewus te maak, om ons oë oop te maak, sodat ek en jy daar kan sien vir die eerste keer, wow, kyk hoe baie tyd spandeer ons hier rondom. Twee belangrike vrae wat jy vir jouself moet vra as jy klaar is, en vir julle as 'n gesin, en julle wat daar by mekaar is, is hoe vaar julle rondom die interaksie wat daar moet plaasvind tussen volwassenes en kinders in die huis, ongeag die ouderdom. Hoe lyk julle interaksie, julle persoonlike interaksie met mekaar? Onthou, jy het nou hierdie oefening gedoen en dit in jou agterkop,
En die ure wat ek en jy daar spandeer, bly in ons agterkop. En nou vraag ek die vraag, hoeveel tyd spandeer ek wat interaksie aan betref met my kinders? En dan vraag ek ook, hoeveel ure spandeer ek met my kinders? Kwalitatief en kwantitatief. Ons het nou gesien hoeveel ure spandeer ek en jy voor skerms. En kom ons bring dit net in verband met hoeveel ure spandeer ek letterlik gesig tot gesig, mens tot mens in persoonlike interaksie met my huis. Kom ons gaan meet hierdie twee goeders en vergelyk hierdie goed met mekaar. En dis 'n baie belangrike oefening om sommer te kan doen en dan te kan sien en wanneer hierdie ure dan ook bepaal word en hierdie tyd bepaal word, ook vir my en vir jou in 'n rigting te dring van aksie neem. Onthou, ons kan skuldig voel, ons kan sleg voel en ons kan 'n openbaring maak en sê maar ja, ek spandeer baie meer tyd op skerms as met my kinders. En dan kan ek en jy onsself diskwalifiseer as oupa of ouma of pa of ma of wie ook al is. En dan kan ons vir mekaar sê, maar ek is sleg en jy kan op 'n hoop gaan sit. Nee, hierdie hele ding gaan oor, kom ons begin, kom ons slaan 'n nuwe koers in. Kom ons bestuur ons skerms en die interaksie tussen ons in ons huis op 'n beter manier. Dit help nie om net sleg te voel nie. Wat help is om te sê, ek besef en ek gaan 'n nuwe besluit neem. So hierdie twee vrae bring sommer net die hoeveelheid ure wat ek en jou op ons skerms bring huis toe. En het koppel dit aan ons interpersoonlike verhoudings om net te gaan kyk hoe lyk hierdie skaal? Hoe lyk hierdie balans tussen skerms en interaksie? Ek dink die tweede belangrike ding wat vir my en vir jou help om beter met ons skerms besig te wees en om dit te bestuur is om sommer net weer die afskakel knoppie te vind. Die feit dat daar 'n aanknoppie op ons skerms is beteken nie die ding moet die hele tyd aanbly nie, né? Onthou wat skryf iemand? Iemand sê as adults we have established some of the ground rules for this new technology. By the way, we have dealt with old technology. We are reaping what we have sown. Interessant, né? As jou TV die hele dag in die huis aan was, of jou motorradio die hele tyd in die gang is wanneer jy in die kar is, wanneer jy as gesin bymekaar was, en dis die manier hoe jy groot geword het, gaan jy waarskynlik ook hierdieselfde manier en hierdieselfde manier van toepassing rondom nuwe tegnologie natuurlik ook doen. Daarom sal die tegnologie dalk ook in jou huis permanent aanwees, of die karradio permanent aanwees, of jy permanent op skerms wees, of jy 'n skerm vir jou kind gee om mee bed toe te gaan. So dis nie lekker om dit te hoor nie, maar wat? Die appel val nie ver van die boom af nie. Dit wat ek en jy gesien het en waarmee ek en jy groot geword het, dit word baie keer bewustelik en baie keer onbewustelik ook die manier hoe ons met moderne tegnologie ook omgaan. Wanneer jy nou besef dat die hoeveelheid tyd wat jy op jou skerms spandeer onrusbarend is, moet ek en jy as volwassenes die afknoppies begin druk. Dit help nie ons laat dit toe en ons gee dit vir ons kinders en sê dis julle verantwoordelikheid. Maar wanneer ek en jy hierdie afknoppie vat en aan hierdie afknoppie raak, moet jy weet gaan daar geweldige spanning wees. Want onthou, ons as 'n gesin en 'n familie het 'n nuwe manier en hierdie tegnologiese invasion, soos wat ons in die begin van mekaar gesê het, het so stelselmatig begin. En ons kom ook uit 'n verlede uit, onthou die generasie bagasie waaroor ons in Pinkster gesels het, dat ons baie keer op 'n plek bevind waar ons nie eintlik dit bewustelik gekies het om te doen nie. En nou moet ons daar uit. En die oomblik is ek en jy sê maar wow, ons het te veel tyd op die skerms en ons moet in 'n ander koers in beweeg, gaan dit spanning vra. Onthou, enige verandering veroorsaak spanning. Want die manier die pad waaraan ons besig is, het ons aan gewoond geraak en om nou daar uit te kom is baie keer swaar. En dit waaraan ons gewoond geraak het is baie keer lekker, sê Paulus. Dit is aanneemlik. Ons kan dit vat en ons kan dit deel maak vir ons, maar dis nie noodwendig altyd goed en opbouend nie. En om daai tree te gee veroorsaak baie spanning. En dit bring jou eintlik maar net deel van 'n groter groep. Dit maak jou deel van 'n groter groep ouers en huisgesinne wat met hierdie selfde ding sukkel. En die oomblik as ek en jy die afskakelaar wil begin druk, word ons deel van 'n groter groep mense wat ook hierdie besef gemaak het en wat hierdie spanning ook beleef. So wat is my raad vir jou en vir my
is om met klein treekies te begin. Moenie as jylle 6 ure op skerms bezig is, dit ewe skielik verkort oor nacht na 1 uur toe. Jy gaan onnodige, geweldige oorlog in jou huis verskaf en veroorsaak. So probeer eerder stelselmatig met klein treekies en gaan vat daar die tabel en daar die ontdekking wat jylle gemaakt het rondom jylle skerms en probeer om dit eerst te halveer. Om het te halveer gaan al enorm wees. Maar probeer om het te halveer eerder as om dit onrealistisch minder te wil maak binnen een vinnige bestek van tyd. En jy is ouer, speel hier een baie belangrike rol. Pas jou eie skermtyd ook aan as een voorbeeld. Wees groot genoeg om ook klein genoeg te wees. Om vir jou kinders in die huis te sê, maar pa, ma, opa, oma, besef ook, as ek hierdie oefening doen, ek is te veel op my skerms, en daarom gaan ek as groot mens ook een tree gee en sê, ek gaan my skermtyd ook verantwoordelik halveer, of verantwoordelik op 'n ander manier daarmee begin omgaan. En deur jou voorbeeld wat jy stel, gaan jy jou kinders en jou kleinkinders aan die hand vat, en gaan jy 'n navolgenswaardige voorbeeld wees, wat hulle op hierdie koers gaan help. Gesels ook saam oor die gevolge, as hierdie ooreenkomste, wat julle vir mekaar gestel het, en wat julle vir mekaar gesê het, en wat julle as 'n gesin half by mekaar om die tafel uitgewerk het, as julle nie by daardie ooreenkomste hou nie. Sê vir mekaar, maak 'n papier en skryf op die papier, wat gaan die gevolge wees as ons hierdie en hierdie hoeveelheid ure oortree. Gesels saam daaroor. Moenie sommer net van een kant af kom met 'n klomp reëls nie. Wees bedag op die gevare, maar geniet ook die waarde van tegnologie. Dis die derde ding. Wees bedag op die gevare. Daar is gevare wat die inhoud dan betref, bewus. Wees bewus daarvan. Wees bewus daarvan dat dit wat gesien word en wat op 'n skerm vir jou kinders, vir jouself gegee word, nie noodwendig altyd goed is wat inhoud aan betref. Ons het by 'n vorige geleentheid het ons na die siwe gekyk. Wees bewus daarvan. En baie keer is dit dalk nodig dat ek en jy filters moet insit op ons kinders se tablette en se skerms. Gaan Google sommer top internet filters for parents en gaan kyk wat kom uit daar. En as die kostes en die geld aspekte belangrik is en te veel is, gaan kyk 'n bietjie na die top free internet filters for parents en gaan kyk wat kan ek en jy aflaai en kan ons op ons tablette en op ons skerms installeer om ons en ons kinders te help, om die inhoud wat op ons tablette en op ons selfone en op ons skerms verskyn, 'n bietjie te filtreer. En dan 'n ander belangrike ding, die gebruik daarvan het ook 'n gevaar. Nie net die inhoud nie, maar hoe ek en jy dit gebruik. En die belangrike ding is dat ons enorm baie ure aan stilsit spandeer vandag. Ons is te onaktief, ons lewensstyl raak onaktief. En daarom is daar dwars oor die wêreld bekommernis onder wetenskaplikes, onder die medisy, dat die jonger geslag, die middelgeslag, dat elke geslag, ook as gevolg van die ure voor 'n skerm, te onaktief raak en dit ons liggame begin benadeel. Ons kry allerhande simptome, ons kry allerhande nuwe goeters, ons ontdek nuwe goed omdat ons vir ure en ure stil sit. Ek het 'n oefenhorlosie wat geprogrammeer is, dat as ek na 40 minute, 50 minute doodstil op een plek gesit het, hy begin vibreer en vir my sê, it's time to get up and to move. My horlosie sê vir my dit. Want as ek en jy te lang stil sit, dan raak ek en jy seer en geïrriteerd en ons raak onaktief en dit benadeel ons liggame. En kinders raak vandag al hoe meer oorgewig. Nie omdat ons slegte ouers is nie, maar omdat ons te min aktief doen. Ons is te besig om te sit met skerms. En 'n ander belangrike ding wat ek en jy moet hoor vandag is dat die gebruik van skerms raak kinders, volwassenes se slaap en die hoeveelheid slaap wat ons ook moet inkry. Elke mens het 'n nodige hoeveelheid ure slaap wat ons in ons lewens moet inkry. En hierdie tablette, selfone en wat dit ook al mag wees, skerms kom in en dit kom steel ons slaaptyd. En dit veroorsaak dat ek en jy nie genoeg rus nie. Dit benadeel ons. Dit benadeel my en jou as volwassene, as senior burger, maar ook vir ons as jonger kinders.
Hou die instrumenten wat in die aande in die kinderse kamers is goed op. Moet nie denk as jy gaan slaap, jou kinders slaap nie. Maak zeker dat jou kinders nie in die nachte op hierdie tablette en op hierdie skerms is as hulle moet slaap nie. Dit roof hulle van belangrike slaap. En wanneer ons nie genoeg slaap nie, skei ons lichaam nie genoeg van die regte hormone af nie. En dit is een slechte kringloop wat op die einde van die dag in ons levens plaasvind. So wees bedag op die gevare, maar daar is ook wonderlike dinge wat ons saam met tegnologie kry. Geniet dit, gebruik dit. Want dan ons gooi nie die kind en die badwater alles by die deur uit nie. Ons gooi nie dit wat sleg is. Ons filtreer die negatieve uit en die positieve. Daarop focus ons. Dit wat opbouwend, aannemelik en goed en mooi is. Dit kan ons met natuurlik, met open arms, ook in ons huise en in ons verhoudings en in ons menswees ook akkommodeer en verwelkom. So gaan kyk na daardie mooi goed en gebruik daardie mooi goed. Gebruik dit verantwoordelik en gecontroleerd, sodat die effek daarvan ook so positief in ons lewens kan wees. Een belangrike ding wat ek en jy moet onthou is, wanneer ons kinders hulle skerms gebruik, wanneer ek en jy ons skerm gebruik, functioneer hierdie tegnologie en hierdie skerm baie keer soos 'n spieël, wat eintlik dit wat binnen in ons aan die gang is, net eintlik weerkaats of eintlik vergroot of openbaar. Of eintlik sigbaar maak. Wanneer ek in die spieël kom, dan sien ek baie keer goed raak, wat ek nie sonder die spieël kan raak sien of van bewus is nie. Wanneer ons met ons skerms besig is, is dit ook so. En daarom moet jy as ouer ook sommer jouself dop hou en ook die mense daar om jou en vra die mense daar om jou om ook jou dop te hou om te kyk wat sien hulle, wat van jou binnenkant hierdie innerlike onsigbare wat jy hier binnen bere, waarvan jy bewus is of dalk onbewus is, word sigbaar in die hoe van jou gebruik van jou tablette. Die manier hoe jou kind 'n speletjie speel, sê iets van die bekende of die onbekende, wat binnen in jou kind aan die gang is. Wanneer jou seun of dogter een speletjie speel, en jy bemerk agressiviteit of woede, of wat het ook al mag wees, is dit dalk eindelijk maar net een sigbaarwording van dit wat die binnen is. Maar nou moet jy asseblief ook nie elke liewe optrede van jou kind op een selfoon of op een tablet of voor een rekenaar gaan analyseer en gaan dissekteer. Gaan kyk na die groot thema's. Gaan kyk na die herhaalde gedragspatrone. En jy sal sien dat daar sekere goeders is wat ek en jy dan ook half kan waarneem en kan sien, maar ons moet dit nie miskyk nie. Ons sien eintlik hier iets en ons kan eintlik hier hande vat en ons kan help en ons kan gaan kyk wat is agter dit wat ons hier sien op die manier van hy of sy se gebruik van die skerm. Gaan kyk sommer na jouself. Ons sê dit baie van mekaar, wanneer ons vas en nie eet nie, dan kom daar sekere goed in ons binnenkant uit, wat nie in 'n versadigde liggaam eintlik uitkom nie, omdat ons dit half baie keer onderdruk met kos. En wanneer ons so met ons skerms besig is, kom daar ook baie keer goed uit, wat vir ons handig kan wees, as ons daarmee werk. En as ons nie meer weet hoe om verder daarmee te werk nie, moet asseblief nie bang wees om professionele hulp te gaan inroep nie. Gaan praat met iemand daaroor, as jy besorgd is oor die manier hoe jou kind ook hierdie speletjie of hierdie tablet waarmee hy of sy besig is, hanteer. En dan wil ek afsluit en wil ek sommer hierdie tydjie saam rondom tegnologie afsluit met hierdie laaste sinnetjie of laaste stukkie wenk. Dit is bid vir die beste en beplan vir die ergste. Dit klink 'n bietjie snaaks, né? Maar weet jy wat, ek en jy as ouers kan nie anders as om maar net die tegnologie en ons kinders en my en jou omgang met tegnologie ook in gebed voor die Here te kom neersit. Ons het by 'n vorige geleentheid gesê dat ons lewe in 'n onvolmaakte wêreld en ons bly mense en ons is op pad na die volmaakte ewigheid toe. Intussen probeer ons in die voetspore van Jesus loop en is daar ook 'n negatiewe wêreld wat wil kom steel en beroof. En baie keer trap ek en jy as wedergebore kinders van die Here, as disippels van Jesus binne in die slagysters van hierdie onvolmaakte wêreld wat wil kom steel en beroof. En dan maak ons foute. En dan hanteer ons tablette en ons skerms en ons selfone op 'n verkeerde manier. En daarom moet ek en jy bid en moet ek en jy ook by die Here kom
en vraag vir wysheid en vir krag en vir leiding. Maar wat gebeur wanneer ek en jy iewester agterkom dat hierdie ooreenkomste wat ons met mekaar gemaak het rondom ons tablette, dit word nie gehou nie. Wat maak ons as ons waardes in ons gesin deur ons manier van omgaan en gebruik van ons tablet iewester oortree is of gesystap is of nie in ag geneem is. Jou kyk, jou seun, jy kom agter jou seun kyk na goed op sy selfoon wat nie opbouend en goed en mooi is. Of jy kom agter jou dogter het van haar persoonlike inligting oor haarself aan 'n vreemde persoon op 'n skerm gegee. Wat doen ek en jy nou? Hoe hanteer ons dit? Ons bid vir die beste, maar ons beplan ook vir die ergste. So daarom wil ek sommer vir jou sê, dink sommer aan hierdie volgende paar goedjies en hou dit in gedagte, want iewester kan ek of jy of iemand in ons gesin verkeerd trap en 'n verkeerde besluit neem en verkeerd met 'n skerm omgaan. En dan is dit so belangrik dat ek en jy ook nou al proaktief in ons gedagtes 'n paar riglyne koester, sodat wanneer dit gebeur in ons kinders of in ons eie lewe, ons voorbereid is en nie daardeur omkant gevang word nie. Ons bid dat dit nie met ons sal gebeur nie en daarmee saam beplan ons ook vir as dit gebeur. Die eerste ding wat jy moet weet is bly net kalm. Bly net kalm as dit uitkom en dis die moeilikste van alles om kalm te bly. Bly net kalm as die skool jou bel of iemand vir jou sê hulle het op jou kind se selfoon iets agtergekom of iemand het dit of dit. Bly net kalm. Wat doen ek en jy as volwassene? Ons trek hierdie ding so na onsself toe en ons is so teleurgesteld en skaam oor wat ons kinders gedoen het en wat hulle aangevang het, dat ons op hulle begin skree en raas en remoer, want eintlik voel ek en jy half, ons weet nie hoe gaan ons gesig weer in die samelewing hou nie, ons is eintlik half deur hierdie keuse en besluit van ons kinders, is ons eintlik half ontspoor en hierdie hele ding wat ons kind aangevang het, word nou eintlik half my en jou ding, en ons ooreageer, en om so te ooreageer, help eintlik niks. Ons kom nêrens ter nie. Kom jy 'n bietjie uit die kollig uit, en ek en jy moet in sulke situasies, al is dit hoe moeilik, moet ons soos volwassenes optree. En moet ek en jy voor die tyd vir onsself kondisioneer om te sê, wanneer dit gebeur, bly kalm. Skep ruimte vir dialoog. Dis baie belangrik, ek en jy kan afpak, en ons kan praat, en ons kan ons harte uitspoel teenoor ons kinders oor hoe teleurgesteld ons is en wat dit ook al mag wees. Maar wanneer ons net in 'n monoloog met hulle besig is, kom ons nêrens ter uit nie. Fokus op 'n dialoog en vra vir hulle iewester die feite. Probeer by die feite uitkom, want op die einde van die dag het ons feite nodig om 'n goeie besluit te neem, om van hier af ook nuwe goed in plek te sit. Vra vir hulle, gee vir hulle geleentheid om ook ietsie te sê wanneer ons hierdie ding in hulle lewe of in iemand se lewe ontdek. Fokus op wat die heel belangrikste is en wanneer daar iets wat 'n skerm aanbetref uitkom wat nie binne ons waardes is nie of nie goed of opbouend is nie, is die heel belangrikste ding wat ons moet doen, so ons moet fokus op die veiligheid van die persoon. Fokus op jou veiligheid en op jou kinders se veiligheid. As daar iets uitgelek is of persoonlike inligting is gegee, fokus op die belangrikste ding, hoe gaan ons die veiligheid van ons kind en van haar of sy lewe ook in hierdie stadium ook hanteer. Die ander goeters gaan ons later bykom, maar die belangrikste is om ons veiligheid ook wat dit aanbetref ook te prioritiseer. Skep ruimte en spasie. Sê wat jy moet sê, skep ruimte en spasie sodat dit wat gebeur het ook kan insink. Onthou hierdie klein dammetjie is heeltemal die mekaar gekrap en die modderwater het opgegaan of die modder het opgegaan en die water is troebel en jy kan nie die bodem sien nie. Gee 'n paar oomblikke kans, gee tyd sodat dit net kan afsak. Laat die kind self prosesseer wat hier in die gang is en laat die kind self ook gaan dink oor waarom het dit gebeur. Gee tyd om te kalmeer, jouself as volwassene moet kalmeer. Jou kinders moet kalmeer en dan kom julle by mekaar en dan gesels julle daaroor in hierdie spasie, in hierdie afgekoelde spasie oor waarom en hoekom. En wat het verkeerd geloop en hoe en waar. Beraadslag saam ook oor die gevolge. Beraadslag saam oor die gevolge en pas toe wat julle ook vir mekaar gesê het. Maar wees ook plooibaar. Wees ook plooibaar, luister na mekaar. Partykeer is julle kinders ook in sulke situasies onredelik ernstig en streng op hulle self, wanneer hulle skaam voel en sleg voel, dink hulle strawe uit wat nie noodwendig
van toepassing is op hierdie situasie nie. So daarom is het belangrijk om te beraadslag en saam te gesels en ook, soos ons nou gesê het, met die wysheid en die gebed en jou verhouding met die Here en die Heilige Gees, ook hierdie pad verder vorentoe te loop. En dan moet een mens ook nie die onderrig geleenthede, the teachable moments, moet ons nie miskyk. Wanneer goed gebeur, en wanneer kinders of jy of iemand op een verkeerde manier met een tablet of een cellfoon of een scherm omgegaan het, is daar altijd een geleentheid, een teachable moment, waar ek en jy mekaar kan leer en self kan leer. En moet nie dit miskyk nie. Sê vir mekaar, wat het jy hier uitgeleer, en wat moet ons hier uitleer, en wat gaan ek voorin te doen uit die situasie uit. En dan die laaste ene, bid ons weer. Heere, baie keer is ons verkeerde manier van skerm gebruik vir ons so oorweldigend, en is een krisis, en ons voel moedeloos en hopeloos, maar Heere, ons weet en ons vertrou en hou vast in u, dat u ook krisisse in ons levens gebruik as kruispaaie, en dat hierdie verkeerde gebruik van hierdie tablet of hierdie skerm ook in u hande een kruispad is, waar ons ook op een nieuwe pad kan kom, waar nieuwe goed besluit kan word, waar nieuwe gewoontes in plek gesit kan word, en waar ons kan op een nieuwe manier voortaan en voorintoe ook met hierdie technologie van ons kan omgaan en kan besig wees. Ach man, technologie het gekom om te bly. Technologie is een wonderlike ding om te hê. So mag ek en jy ook met hierdie wonderlike nieuwe ding ook verantwoordelik omgaan. Dit is my goue lyn wat ek graag by jou en by my wil achterlaat. Sit jou hand in die hand van die Here, loop hierdie pad, moenie jou kop in die grond insteek nie, moenie in alle sonde in die duiwel gaan sien nie, wees verantwoordelik, kyk mooi na goeders, neem verantwoordelike, rationele, geestelike, gelowige besluite, sit goed in plek, wees proaktief en voorbereid, en mag ek en jy ook hierdie technologie in ons lewens ook optimaal positief aanwend, ervaar en gebruik. Mag die Here jou seën, selfs sommer 'n bietjie verder, en onthou, jy kan ook in die begin gaan kyk na die e-posadres, as jy daar die oefeningkie wil aflaai, wat jy as 'n gesin ook kan saam doen. Dankie vir jou tyd, en dankie dat jy ook bereid was, om van jou tyd saam met my op hierdie skerm te spandeer. En ek glo dat hierdie tyd saam met my en jou, rondom technologie op jou skerm, jou ook 'n goeie, positieve bydra in jou lewe sal hê. Die Here seën julle, tot ons weer sien. Oh, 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 oh